Baie dankie, dit is my groot voorreg om saam met julle te wees. En ek moet daarom sê, en ek bedoel het opreg, ek dink julle is een van die eerste gemeentes wat die media so gebruik, soos wat ek vanoggend gesien het. Julle staan in die voorpunt van vernieuwing en verandering in die kerk. Ek dink dit hoort so. Ons het hier die jare heen gesien waar baie musikante betrokken is, is daar soms net spanning en probleme. Ons het dit ons al geleer een paar duisend jaar gelede, en die hemel was daar ook sulke mense. En die probleem in die hemel het gekom, onder die voorsangers, en die muzikante. Die Bybel sê so, want Lucifer was die hoofman oor 'n paar miljoen. Hy was die een wat die muziek gemaakt het, en hy het in opstand gekom teen God, en gesê, waarom sal ek my langer aan hom onderwerp? Ek wil gelijk wees met hom. En jylle ken die hele story van hoe God gesê tot hiertoe en nie verder nie, tot ziens. Om hy die hemel uit gegooi het, saam met miljoene engele, wat vandag die bose geeste in die lig is. En toe ek nou vanmorgen hierdie sien, toe dink ek, maar is dit nou nie baie oulik nie? Ek moet jou regte geluk wens. En jylle as gemeente, die gemeenteraad en allemaal wat besluit het, dis die manier. Nou vir die volgende klomp maande gaan ek reg deur die republiek beweeg in baie platlandse gemeentes onder andere. En raai waaroor gaan ek praat. Ons leef nou in 'n tyd waar almal die druk van die ekonomie voel. En ek dink onwillekeurig maak al hoe meer mense dit. Jy hou vas aan wat jy het. En ek wil julle nou story vertel, voor ek gaan begin preek. Om vir elkeen van julle te sê, moet nooit dit doen nie. Hoe meer jy jou hande toemaak, hoe groter word die probleem in jou lewe. Die Here wil hê, en sy boek sê dit, dat ons vrygewig moet leef. As jy ophou dit doen, beland jy later in die woestyn. Ook in hierdie moeilike tyd. So 2 jaar gelede, oefen ek vir die kamerads. En die môre, dis gewoonlik so 'n maand voor die groot wedloop, dan het ek my eie mini wedloop, net om my kop reg te kry. Kyk, die hele lewe gaan mos oor wat hierbo aangaan. Jy weet dit. En ek moet 60 kilometer soms op my eie gaan hardloop. En ek het net 'n R5 in my sak. Ek moet langs die pad ergens 'n koeldrank probeer koop. En ek hardloop in Table View oor die brug, op pad na Table View in Blouberg. En terwyl ek hardloop, sien ek hier langs die pad stap 'n man met 'n bonnel komberse op sy skouer, en jy kan die swaar kry op sy gesig sien. Terwyl ek by hom verby hardloop, dink ek, liewe aarde, is dit moontlik? Kan 'n mens so lewe? En is dit asof die Heilige Gees, let op my woorde, baie mense sê soms, jy weet, die Here sê, en die Here sê, en die Here sê, is baie maal een manier van geestelike manipulatie, besop as mense so praat. Dis asof die Heilige Gees met my praat, en hier in my hart een dringende begeerte bring, om hier die R5 vir hom te gee. Ek sê, excuse, weet jy waarheen is ek op pad? Ek moet nog 60 kilometer hardloop. As ek nie 'n kook in my liggaam kry nie, gaan ek het nooit maak tot by die huis nie. En ek redeneer, en ek is vol slim storiekies. Ek sê, Here, vergeet dit. En ek hardloop. En hoe verder ek hardloop, hoe meer ongelukkig raak ek. En toe weet ek, ergens moet dit dalk nou die Here wees wat met my praat. En ek stop. En soos 'n stout kind stamp ek my voete en ek sê, as ek dit dan moet doen, dan doen ek dit. En ek haal hierdie R5 uit en ek sien by myself, venter, vandag bel jy jou vrou, laat sy jou langs die pad kom haal. In elk geval, dan het jy dan gedoen wat jy wou doen. En ek haal die R5 uit en ek draai om en ek waai so in sy richting en ek sit het op die grond. Ek dacht, ek gaan nie terugstap na hom toe nie, want ek moet nog ver hardloop. En nou hardloop ek en ek draai om en ek sien, hier kom hy nou net by hierdie geldstukkie en hy begin om so skop.
want hy wonder wat gaan hier aan. En hy tel hom op. En toe hy hom optel, toe voel dit ek, soos meneer Red Bull, ek kry vlerke. Ek begin hardloop. Dis vir my die wonderlikste ding, in my hart is daar vrede, ek het gedoen wat die Here gesê het, ek moet doen. En so hardloop ek. En so waar ek maak dit. Die dag kom ek by die huis, en ek voel glad nie te sleg nie, en toe drink ek ook. 2 weke daarna, sit ek in my studeerkamer, en hier is het klop, aan die voordeur. Ek toch, maar wie kan dit wees? Ons het ook een veiligheidshek, want sy is voor ons huis, en mense sal nou nie daar oor probeer klim nie. Wat gaan hier aan? Dadelik is ek op my perkie, en ek maak die deur oop, en hier voor my staan een boemelaar. Ek dink maar, hoe het hy hier ingekom? En nou glad nie oor vriendelik en baie warm nie, vraag ek, kan ek jou help? Ja, sê hy. Ek dink vir myself wel die volgende woorde gaan wees, ek soek kos en geld. Nou is ek al klaar reg, want ek is slaaf vies. Hoe het hy hier binnengekom? Hy sê, is jy Piet Venter? Ek sê, ja. Hy sê, ek het gekom vir jou iets te bring. Ek sê, excuse? En hier uit sy achterzak trek hy jou vuil couvert. En hy oorhandig dit aan my. Ek sê, en dit? Hy sê, dit is joune. Ek sê, mag ek het oopmaak? Maak nooit om nie in nie. Hy staan hy daar. Hy sê, natuurlijk. En ek skeer die couvert oop. Maar het is onmoontlik. En ek begin hulle tel. 500 rand. Ek sê, wil jy in die huis inkom? Kom sit in die sitkamer. Ek gaan gauw vir jou lekker kos maak. Ons allemaal is ewe vals. Jy is net soos ek. Ek weet. Nee, sê hy. Ek sê, nou staan net een oomblik, dan neem ek jou waarheen jy ook al wil gaan. En ek draai om, en ek stap 5 tree, na my studeertafel, en ek sit die geld neer, en ek draai om. En hy is weg. Ek hardloop uit die deur, ek kyk in die erf op en af, ek kyk na die hek is toe. Ek vlieg om en ek hardloop na my motor en ek spring in my motor en ek jaag straat op en straat af. En hy is weg tot vandag. En ek dink aan Abraham, wat by geleentheid onder die terpentijnbome by Mamre sit. En die volgende oomblik kom 3 manne na hom toe aangestap. En hy wonder wie is hierdie ouwens. Hy lyk net soos hulle allemaal, al die jode. Hulle kom staan by hom, hulle begin met hom praat. En die een sê, jou vrou gaan seun hê, sy is 99 jaar oud, en sy hoor dit terwyl sy in die tent staan, en sy begin hardop lag. En met eens kom Abraham achter, maar hier is iets aan die gang. En die Here moes dalk sy oë oopgemaak het, en hy besef, hierdie is engele, en die Bybel sê, hy val op die grond neer. Wat wil ek vandag vir jou sê? Jy dink, een engel is iemand wat hier met een blink kleed voor jou kom staan, met vlerke. Sommige dink aan engele as hierdie klein boepens mensies met rooi wangiekies, wat op een wolkie en een harpie ronddryf. Ons het ons baie sulke foto's gesien in die ou dae, onthou jy. Sulke mooi interessante ou engelkies. En terwyl hierdie ding gebeur, dink ek aan wat my ma my jare terug vertel het, toe ek een klein sientjie was, my kind, moet nooit net iemand wegwys nie. Want die Bybel sê, so het God engele na julle toe gestuur, en het julle engele aan huis geneem, sonder dat julle dit geweet het.
Ons het soms een misconceptie oor die godsdienst en oor God en oor geestelike werkinge. Vanaam ons Pinkstermense. Vraag jij mij oor Pinkster goed? Ek het recht oor Suid-Afrika gepreek in groot conferenties dier die hulp en genade van die Here en dit en dit en dat. En ek het een wonderlijke goed gesien. Ek het gesien hoe mense waawiele maak, hoe hulle rol, hoe hulle blaas, hoe hulle die snaakste goed aanvang in die naam van die Here, want dis nou kwansuis die Here. Dink baie maal het die Here net so gesit en geglimlag en gedink, voel toch maar, waarmee is jy besig? Hai, vader, kyk hierdie ou, kyk wat doen hy? Het jy gehoor hoe praat hy nou? Net nou toe hy buiten die kerk was, was hy heel normaal en gesê, morgen Leon, en nou sê hy in die kerk en sê, morgen broer, broer Leon, jy weet, ons het mos ons stemme so verander, en as jy met die Here praat, lieve Here Jesus, ek dink God lag om dood vir ons. Ek wens jy wil net terugkom aarde toe. Ek wens jy wil weet, met wie het jy te maken elke dag. God is hier, man, hy is tussen ons. Sy engele is hier. The moral of the story, kan nou baie preek, kan baie goed hieroor sê, as God in jou hart praat, om iets te doen vir iemand, doen dit. As jy moet gee, my vrou is 'n gewer, baie keer sê ek van, hou asseblief op. As enig iemand wat haar verskriklik kwaad maak, en ek sien al in my gees, hoe hang ek hom persoonlik op. Ek neem mooi afskeid van hom en alles. My magistraat, sy vind toe uit my hierdie persoon verjaar. Daar dieselfde dag. Maar ons altwee is woedend. En wie wat doen sy? Sy gaan bak so groot koek. En sy vat dit na die vrou toe. En sê, man, ek wil het graag vir jou gee. Ek sê, my vrou sal fout met jou kop. En daarna is ek so skaam, want ek dink dit was nou die gesindheid van die Here. En die vrou se houding en haar gesindheid swaai net so om, en sy druk en soen ons amper, laat ek vlakte wil vat en weghardloop. Jy, as jy wil oorleef van hierdie moeilike ekonomiese tyd, leer om te saai. Saai, saai. Dis nie een geestelike storiekie nie, saai. As jy saai, maai jy. Ek het R5 gesaai, ek het R500 teruggekry. En ek dink nie die Here wou hê, ek moet die volgende week weer uitgegaan het en gesoek het, vir wie kan ek nou R5 gee nie. Baie ouens dink mos, hy moet dit doen, en kry hy Messias, en hy kry dit en dat. Maak net wat God vir jou sê. In hierdie tyd, ek kan sien hoe deel sy uit partykeer. En ek het nou al geleer, ek vraag nie, hoekom nie? Sy werk ook, ons altwee leef vanuit ons hart, as ons hart van ons sê, dan sien ek sy gee, kyk ek maar net aan 'n pad, want dan weet ek een of ander tyd gaan het terugkom. Saai, en jy maai. Ek wens ek het tyd dat ek jou nog lank besig hou met hierdie stories. Luister, wat sê die Here Jesus? Ek is die ware wynstok. My Vader die landbouwer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Luister nou hierna. Ek is die wynstok, julle die loote. Wie in my bly, ek bly in hom.
en hy dra veel vrug. Wat is Godse adres? Weet jy? Ek het baie daaroor gewonder. Waar bly God? Wat is sy adres? Waar woon hy? Waar is die hemel? Is dit ergens op 'n planeet? Ek het vrae gehad nadat ek tot bekering gekom het. Kan iemand my sê waar is God? En ek het by myself gedink, as daar iemand is wat my sou kon vertel, is dit Adam. Adam immers het in die middag onder 'n boom gaan sit. En dan vertel die Bybel hoe God gekom het en met hom gekuier het. Wat 'n ongelooflike voorreg. So het hulle oog om oog gesels. En ons weet nie vir hoeveel jare of eeuwe dit aangehou nie. Later het Eva bygekom. Vir haar was het net so 'n wonderlike voorreg om in die teenwoordigheid van God te kon kuier. En by myself het ek gesê, Adam behoort vir my te kan sê, wat is Godse adres? Hy ken God dan eerstehands. En toe lees ek, ongelukkig voordat Adam al hierdie detail omtrent God vir ons kon verduidelik, het hy kwaad gedoen. Het hy Godse hart gebreek en homself oor Godse wet gebreek. En het God om uit die tuin van Eden verban. Wat 'n hartseer story. Nou dan behoort Moses vir my iets te kan sê omtrent God. God het immers aan hom verskyn in 'n doringbos met hom gepraat. Hy het sy skoene uitgetrek en die Here het vir hom gesê, jy moet my volk neem na 'n beter land. Moses het vertel hoe God in die dag 'n wolkkolom was. Hy het skaduwee gebring oor hierdie paar miljoen Israeliete wat geloop het in die woestyn. En hy het vertel hoe God in die nag 'n vuurkolom was. Hy het lig gemaak. Moses het vertel hoe het God in 'n tent gebly, die plek van samekoms. 'N groot tent wat hy opgeslaan het in die woestyn. En ek het gedink, maar dit moet dan die plek wees waar God bly. En dan vertel die Bybel hoe hierdie tent ook opgeslaan is en die ark geneem is en hulle weer weggetrek het. En vir 40 jaar het God se adres bly verander. Maar Moses kon nie vir my vertel presies waar God bly nie. En ek het by myself begin wonder, maar Salomo, want die Bybel praat van hom en hoe hy 'n verskriklike groot tempel gebou het. Salomo sal vir my kan sê, Salomo het die mooiste huis gebou, met goud en met silwer beslaan, die prachtigste, 'n asembenemende plek. En dis waar God gebly het. Maar dan vertel hier dieselfde man hoe 600 voor Christus die Babyloniërs die land binnengeval en hier die tempel met die grond gelyk gemaak het. En met eens was God ook nie meer daar nie. Ek was verward. Ek het begin kyk na die my mede-Christene. Sal hulle vir my kan sê, waar bly God? En ek het tot my skok agtergekom, die meeste mense weet nie wat is God se adres nie. Sommige het gesê, hy is in die hemel. Ander het gesê, die hemel is ergens in die kosmos op 'n planeet. Ander het gesê, soms voel jy God. Jy kom in 'n diens en jy begin hoendervleis kry, jou hare rys en iets sê vir jou, God is nou hier. En die volgende keer kom jy by mekaar en ons God nie daar nie.
Iemand het eenmaal van ons kansel af gepreek en gesê, God kan uitlek uit jou leven uit. Jij moet kort gaan dat God jou kan volmaak van homself. En dit het vir my ewe eens vreemd geklink. God is nou hier binnen en het nou God weg. Ander het vir my probeer wys hoe God in hulle teenwoordigheid kom en word jy soos 'n klein opwenmotorkie opgewen. Die predikant staan hier en deur baie kundige manipulatie manipuleer hy die gehoor en is hulle later allemaal in extase. Hulle sing en hulle huil en hulle skree. Ek het jare gelede vir een van die grootste predikers wat ons kerk ooit opgelever het, 'n week lang dienste gehou. En dit was vir my 'n ongelooflike voorreg, want hierdie persoon was my held. En aan die einde van die reeks het hy na my toe gekom en gesê, jy's jonk, ek hou verskriklik van jou prediking. Ek dink jy kan het nog ontsettend ver bring. Al wat jy moet doen, jy moet leer om die skare te hanteer. Jy moet deur sielkundige manipulatie mense kan opwerk tot op 'n plek waar almal of neerval en almal huil of almal in blye ekstase voor die Here staan totdat die hele gehoor in jou hand is. En ek het gesê ekskuus. Is dit God se adres? Is dit waar God bly? En ek dink op hierdie manier het ons meer mense van die kerk al weggejaag, as wat ons ooit mense na God toe gebring het. Deur al ons snaaksighede, het ons mense vervreem van God, van mekaar, want die oomblik as hierdie goed nie meer plaasvind in die kerk en in die diens nie, dan gaan soek ek 'n kerk waar dit plaasvind. En so swerf jy van die een na die volgende en na die volgende gemeente. En soek jy God. Totdat ek eendag Johannes 15 lees. Jy is die loot. Ek is die wynstok. Jy moet in my ingeënt word. Maar ek kom bly by jou. En dit het my hele lewe verander. Ek hoef God nie te gaan soek nie. Ek hoef nie te wonder waar God vanmôre is nie. God speel nie wegkruipertjie met my nie. Ek hoor tot vandag toe, as ek met mense praat, dat hulle so maklik sê, pastoor, ek voel so God verlate. Ek is so eensaam. God het sy rug op my gedraai. En so gou kan hulle hele reeks dinge opnoem, wat hulle dan konsuis die afgelope tyd gedoen of gedink het, wat God weggedryf het van hulle. Jy sien ons allemaal het in hierdie groef beland van, ek moet sekere dinge doen om God te behaag. Ek moet 'n klomp goed doen elke dag, anders is God dikmond vir my. Draai sy rug op my en sê, eintlik wil ek niks met jou te doen nie. Jy kom by 'n plek waar jou werke God moet beïndruk. En God sê, jy hoef my nie te probeer beïndruk nie. Jou goeie werke is voor my soos 'n wegwerplike kleed. Ek het nou die dag vir my seun gesê, wat saam my in die bediening is, kom sit hier voor my. Jy hoef niks te probeer doen om my te beïndruk nie. Geen van my kinders hoef iets te doen om my te beïndruk nie. Ek is hulle pa, finies en klaar.
hulle is my kinders, finies en klaar. Ek is mal oor hulle, soos God mal is oor jou. En ja, hulle maak ook soms droog. Hulle doen ook soms goed wat ek nie van hou nie. Maar daar was nog nooit een dag in my leven dat ek gevoel het, ek wil hom inroep en vir hom sê, van nou af is jy nie meer my kind nie. Ek het nog nooit gevoel om hom half dood te slaan en om weg te jaag en te sê, tot ziens nie. Al sou elk een van hulle in die grootste moeilikheid beland. Ek sal hom beskerm met my leven. Al maak hy hoe droog. God sê vandag vir jou en jou en elkeen van julle, jy is myne. Niemand gaan jou uit my hand uitruk nie. Ek bly in jou en jy is in my. Daar is wel goed wat spanning kan veroorsaak tussen 'n pa en kinders. Daar is goed wat spanning kan veroorsaak tussen jou en God. En ek denk een van die belangrike goed wat ek en jy versigtig voor moet wees, en in besonder hier in die 20ste eeuw, is vrees. Jy vrees alles. Jy vrees, jy gaan jou werk verloor. Jy vrees, Suid-Afrika gaan inplof. Jy vrees, die ANC gaan ons allemaal uitwis. Jy vrees dat hierdie pyn wat in jou lichaam is, kanker is, en dat jy baie binnenkort nie meer met ons gaan wees nie. Vrees bring alle lelike goed na jou toe. Job sê, wat ek gevrees het, het oor my gekom. Moenie vrees nie. Ek was 'n jong kind in die Oos-Transvaal. Ons het daar langs die Wildtuin groot geword. Klein skooltjie. Die jaar as het baie goed gaan, is ons 150 in die skool. Anders was dit altyd minder. En ek onthou die dag soos gister as ek my oë toemaak, want ek sien haar daar insweef, met haar wit rok, met spuitnaalde. En sy was so effens geset. Sy het kwaai gelyk. Sy was die district's sister. Polio was aan die kom. Ons allemaal moes ingeënt word. Ek was maar en tingerig. Ek het gewonder waar gaan sy hierdie naald teen my vasdruk. Sy het gesê, julle moet allemaal hierdie stukkie brood eet. Dis 'n polio middel. Jy moet het eet en dan gaan jy gesond bly. En dan sy ons 'n lange rye laat staan, sy het sulke krappe op ons arm gemaak. Het was dan nie te erg nie, maar het nogal bietjie gebloei en daar dat sulke knoppies gevorm en later ons die doppies afgekrap. Maar sy het iets gesê, wat ons hele skool op horings gehad het. Sy het gesê, dis gewone kinders met lang nekke en nou skouertjies, wat vatbaar is vir polio. Groot pauze het gekom en ons allemaal het soos kraanvoels rondgeloop op die skoolterrein. Jy het jou nek gerek, kyk wie die langste nek, en dan het al ons seuns teen mekaar gaan staan, rug teen rug, en dan moes iemand daar staan en kyk, Venter se nek is 'n bietjie langer as joune. En sy het 'n vrees in ons ingeboezem, en hierdie kraanvoels het begin glo, ek is die volgende een. En 'n boezemvriend van my, van Nelspruit, het dit toe ook gekry, en hy is aan polio oorlede. Vrees kan die verskriklikste monster in jou lewe word. Ban met alles binne in jou vrees uit jou lewe uit. Die tweede belangrike ding waarin ek dink 'n mens moet aandag gee is minderwaardigheid. Hoekom is jy minderwaardig? Hoekom is jy wat jy is vandag? Hoekom voel jy so sleg oor jouself? As 'n klein seentjie het ek baie maal voor die spieël gestaan en gedink, wel, as die Here my lief gehad het, sou hy my immer swart hare gegee het. Toe klein Piet gebore is die dag, is ek hospitaal toe met 'n blik swart nugget
en een borsel. Ek het gedink as hy rooi haar het, ek maak hierdie ding sommer reg binnen in die hospitaal. Ek kon nooit vrede met rooi hare maak nie, want rooi hare en sproete het altyd saamgegaan. En dan was ek een Martin Tinkie. Ek is kadinbeentjies, jy moes my in my kadetbroek gesien het. Ek het verskriklik mooi gevoel die môre toe ek my kadetklere die eerste keer aantrek, en ek sit my hoed op met al die badges, en ek blink. Maar toe ek by die standaard 6 klas instap, toe begin al die meisies gegil. Want die broek het stil gestaan en tussenin het net soeke wit beentjies beweeg. Ek het minderwaardig gevoel. Die ander ouens was vir my skielik allemaal fris. Hulle bene het dan tenminste die broek vol gesit. My ma moes daar die middag hierdie broek klein maak. En toe maak sy hom te kort. Toe draak so klein miniekie. Minderwaardigheid is een ding wat jy uit jou leven moet ban, so vinnig is wat jy kan. Die duivel steel jou potentiaal op hierdie manier. Jy het nooit bereik wat jy wou bereik nie, want jy het altyd nog gesê, ek kan nie. Ek gaan nie bo uitkom nie. Totdat ek besef het, God het my opgedroom. Die Bybel sê ek en jy is Godse skilderstuk. Voordat iemand een prachtige ding soos hier die skilder, neem hy een doek en hy gaan dink, hoe gaan ek dit doen? En hy begin strepe trek. Tot en eindelaas daar die prachtige vlinderkie op die vinger sit. En die Here dink, ek dink jy is nogal een special. En hy jou gee aan hierdie wereld. Ek het begin achterkom, ek is een special man. Niemand lyk soos ek nie. Moet nie nou sê halleluja nie. Niemand dink soos ek nie. Niemand kan een kamerits hardloop soos ek nie, foei toch. Niemand kan dit en dat doen, ek is uniek. En jy is uniek. Die manier hoe jou ore staan, jou neus is, as jy glimlach hoe jou tanden vir jou kyk, die Here het gedink jy is fancy. En ek dink baie maal die Here het een verskriklike goeie sin vir humor. Kyk maar net na die mens. Ek sit baie keer en sal so verby stap. Ek doe nie window shopping nie, ek sit in my kar en dan kyk ek so as hulle verby. Jy kan net giggel. En elkeen het 'n ander trek op die gesig. Kan jy dink as ons allemaal dieselfde gelyk het, wat 'n verskriklike treurige plek sou dit gewees het. En ek dink een van die groot geheime in hierdie lewe is, om vrede te maak met jouself. Hoe gouer jy vrede maak met jouself, hoe gelukkiger gaan jy wees, of jy nou so dik is, en of jy nou tinktinkie venter was, of jy nou rooi of silver haar het, jy is die mooiste wat God daar die dag kon maak. En die belangrikste is, Godse boek sê, hy bly binne in jou. Ek en jy is die tempel van die Heilige Gees. Niemand anders nie. Jesus het gesê, wanneer ek terug gaan na my Vader, gaan ek hom nooi om die Heilige Gees na julle te stuur. Die Heilige Gees is nie hierdie afskrikmiddel wat baie mense van hom maak nie. Hy laat jou ook nie al hierdie gesigte trek, wanneer jy bid nie. Jare terug werk ek en twee van my collega's saam met ons mentor. Nou hier die mentor stuur ons toe die land in en vir 5 jaar beweeg ek so deur Suid-Afrika en hierdie collega van my, maar nou kom ons gereeld saam, so eenmaal in 2-3 maande as ons terugkom in Johannesburg en dan bid ons nou saam. Ek het baie min my oog toegemaak. Ek het altyd so een oog oopgehou. Ek wou sien, hierdie mentor, hoe lyk hy sy bid. Ek het gerol soos ek lag. Hy het die verskriklikste gesigte getrek. Afskuwe, ek dink altyd die, tot ek dink, ek wou maar gewonder word, die Here nie bang daarvoor nie. Woe, hy kon een gesig trek, maar dit is so geestelike gesig. Hy het meer na een nar gelyk as wat hy na normale mense, en as hy amen gesê het, was hy net wie homself. Kyk bykie as iemand bid, loer bykie hoor.
ons is aanwaardig. Ons kan hom snaakse goed doen. Jezus sê, ek gaan die Heilige Gees stuur, en die Heilige Gees is God. Die Heilige Gees het Godse karaktereienskappe na ons toe gebring. Liefde, vrede, lankmoedigheid, al hierdie wonderlike goed. Ek en jy sit met God binnen in ons. Maak vrede daarmee. Jy hoef God nie te gaan soek nie, hy is hier. Leer om te leef uit jou gees of jou hart. God woon in jou gees, in jou hart. Leer om hom te hoor en om hom te vertrou en met hom te wandel. Een mens leer iemand sy stem ken as jy tyd met hom spandeer. Is dit waar? Ek kan onthou die dag toe ek my vrou ontmoet, staan ek op 'n kansel, ek is 'n jong mannetjie, en hier kom hierdie girl in. Ek dink, dit het ek nog nie gesien nie. Mense, maar waar oorval 'n siele las my vir hierdie suster? Ek is so bang sy gaan hel toe. Ek dog ek moet haar regtig van die eerste aand af begin evangeliseer. En ek gaan groet haar, en ek kan sien sy skrik vir hierdie rooikop. En sy kom uit die Kalahari. Sy is 'n plaasmeisie. En sy is op Stellenbosch besig om te studeer. En wie is hierdie? Die kort nie lang van die ding. Ten einde laas kon ek haar so ver kry om te vra om my te trou. En daar die dag, toe klap sy my onder 'n kameeldoringboom, dat die 5 merke hier sit. Is waar. Man, sy was aan fancy. Sy trou met my. Ek het vir altyd gesê, môre suster Visser. En sy het vir my gesê, pastoor. En toe trou ons. En toe gaan hou ek dienste in Appington. En 'n week daarna, terwyl ek terugkom by die huis en die deur oopmaak, was het vir my wonderlik, dat sy nie weer vir my gesê het, môre pastoor, ek is bly om u te sien. En ek het ook die vraag gesê, suster Venter, jy lyk nog dieselfde as toe ek jou hier gelos het nie. Sy het gesê, my, jylle allemaal weet mos. As iemand met God praat, vra hom om te bid, sal jy onmiddellik weet wat is sy verhouding met die Here. Môre, Here Jesus. O, ek wil net vir u sê, dis wonderlik om hier te hê. En hy sê, my kind, asseblief, jy hoef nie op hom te skree nie, jy hoef ook nie met hom te raas nie. Maar weet wat, ek en my vrou het gegroei in ons verhouding met mekaar. Ons hoef baie maal nie eens iets te sê nie, as ons begin praat, dan praat ons dieselfde ding. Jy dink al dieselfde. Dis waar, nee, dis scary, maar is waar. En net so is dit met jou verhouding met die Here. Heel man, ek hoef nie daar op my knie te gaan staan en koud kry in die winter nie. Ek loop lekker met hom en praat. Sê, Here, dis 'n verskriklike lekker dag. Ek hoop jy geniet ook die Kaap vandag. En so praat ons en so groei jy in jou verhouding. Niemand hoef vir my te sê, daar's nie 'n God nie, ek weet daar's een. Niemand hoef vir my te sê, God bly ergens agter die wolke nie, want ek weet hy praat nonsens. God bly deur sy gees hier diep binne in my hart. En ek geniet hom elke dag en elke oomblik. En wanneer ek bang is, en ek was al baie bang in my lewe, sê ek vir hom, ek is nou bang, help my. Sê, moenie worry nie, ek is hier. As jy bang is in Suid-Afrika, sê dit vir hom. Moenie in ontkenning leef nie. Moenie in ontkenning leef nie. Sê hoe jy voel. Hy ken jou in elk geval. Raak ontslaaf van jou minderwaardigheid. My kinders kom staan nie hier aan, wringend voor my elke morgen. Sê, papi, sal papi my asseblief help? Sal papi vir my, asseblief, 'n fiets gee? Kan ek vandag kos kry by pa? Ons almal, van tyd tot tyd, kom staan so voor, Here, as het u wil is,
Sal jy my asseblief help vandag? Jy ken het mos. Hoekom is jy so belaglik? Jy is absoluut belaglik. My kinders is so astrand, hulle kom staan hier voor my, hulle vra nie vir 50 rand nie. Pa, ek het 1000 rand nodig. Kan pa my asseblief nou help? As ek sê nee, ek weet nie, pa hou asseblief op, hakkel en haal uit pa se beursie. As dit nie daar is nie, kan ons net gou asseblief na OTM toe ry. Pa, kom ons handel dit net af. As dit jou verhouding met die Here gaan word, wie hoe wonderlik, gaan dit vir jou wees om met God te wandel. Hou op met jou minderwaardigheid. En laastens, raak ontslaaf van al jou skuldgevoelens. Ek was 'n jong pastoor, en ek was in Goodwood daai tyd. 'N lekker kerk gebou, en dit was vir my 'n voorreg om daar te kon wees. As iemand by die pastorie opdaag, en ek het 'n kort broek, dan skree Marietjie net hardloop. Hardloop ek, en ek duik in 'n pak klere in. Môre broer, lekker om jou te sien, kom sit hier. Terwyl die sweet my nog af hardloop, van skok. Ek het oor alles skuldig gevoel, want 'n pastoor mag nie met 'n kort broek rondloop nie. Ek kom nou net uit my bidkamer, ek het nou vir 1/2 uur gebid. Ek is besig met die Here Jesus. Jy weet, ons het mos al hierdie leuns en al hierdie snaaksighede van ons. En later het ek agtergekom, maar hierdie skuldgevoelens is besig om my dood te maak. As ek nie genoeg gebid het nie, dan voel ek skuldig, as ek nie genoeg Bybel gelees het nie. As ek nie genoeg dit gedoen, en die volgende, jy bely heeldag, en hier het 'n skewe en 'n negatiewe gedagte na my toe gekom, en dan sê ek, ag Here, hier sit nou alweer, Here, ek vra asseblief vergewe my, Here, ag, maak my net u kind, Here, neem weg my sonde, en ek begin weer jou dwaars deur al die goed. Was dit net ek, of is jy ook so? Vir die geringste, ag Here, asseblief, o, Here, God is nie vandag by jou en môre weg nie. Jou naam is nie vandag in die boek van die lewe en môre nie meer daar nie. Die Here sit nie met 'n pen en hy maak regmerkies en kruisies agter jou naam nie. Dank die Vader daarvoor. Die Here sê niemand gaan jou uit my hand uitruk nie, man. As speer droog maak, ruk ek hom nie en ek sê vir hom, weg is jy, ek wil jou nooit weer sien nie. Ek sê vir hom, ek hou nie van wat jy doen nie, maar ek like jou. En ek dink ons as ouers moet begin anders optree teenoor ons kinders ook. Het ek nog in die dag groot geword, jy gryp hom en jy wurg hom, en jy laat hom by die doderyk draai. Stede daarvan, dat jy net vir hom gesê het, man, hou asseblief op, Jesus, ek het jou lief. Baie kinders doen al hierdie snaakse goed, omdat hulle liefde soek. Ek weet in my gemeente was daar die mooiste meisiekie, sy was standaard 8. Dan kom sy by die huis, dan sy haar stikken gesny, loop die bloed, sê haar pa en ma, wat gaan aan? En dan weet ek ook nie wat gaan aan nie, en toe begin ek oplees, toe sê ek, julle is die oorsaak, sy het emosionele pyn en julle weet dit nie, wat gaan aan? Toe hoor ek, maar daar is groot spanning tussen die twee, hulle is besig om uit mekaar te dryf, en die kinders kom hierdie goed agter. Dit wat ouers baie maal nie kon bereik nie, wil hulle bereik deur hulle kinders. Het jy dit al agtergekom? Jy was nooit springbok materiaal nie, maar jou arme seentjie moet nou springbok rugby speler word. Jy voer hom vol steroïde, dat die spiertjies op sy lyf so uitslaan later, en oral is daar knoppe en goed op hom, en jy dink, wel, hier kom die volgende Mof Meiberg, of Frik de Pree, of wie ook al vandag, jy weet, en dit wat jy nooit kon bereik, moet hierdie arme kind bereik, selfs op akademiese gebied. Ek kan onthou, ek het my kinders gedril, onthou net, ek het hulle gedril, of hulle gesê, luister, julle moet die slimste en die beste wees. En een dag, dit moet die duivel wees, kry hulle hand op een van my rapporte. Ek dink het was die duivel. En om die meester
vakke staan daar so rooi kring omgetrek. En een van die kinders stap daar in sonder 'n woord en hulle kom hom net so voor my. En ek kyk en ek kan nie glo wat ek sien nie. En ek kyk in die naam, het is my naam. Er staan er drie. En hulle vraag, wat is hierdie rooi kringe? Ek sê, ek dink, het was allemaal onderscheidings. Hulle sê, nou weet ons paasdom. Maar as jy onderscheidings nie, paad gedop. Raak ontslaaf van al jou skuldgevoelens. Hou op skuldig voel en heeltyd bely. God woon hier. Begin een nieuwe verhouding met hom. En sê, baie dankie dat ek weet. En u weet, ek is met een fabrieksfout gebore. Het jy geweet? Jy is vol fabrieksfoute. Jy krim ons nieuwe Messias aan, het hy ook een fabrieksfout. Ek is een Messias man. Ek is nie een Volkswagen nie. Ek is die beste. Maar wraggies, ek weet ek het fabrieksfoute. En jy ook. Meneer, ook keverkie wees nie. Baie mense sê, ach, ek is maar net een wurm hier voor u, Here. Psop, die duivel gaan my jou vis vang. Staan op en sê, Here, ek is u droom. Ek is tot alles in staat deur u wat my krag gee. Here, ek gaan een sukses maak van my lewe. Ek het God se adres gevind. God is hier. En hy is mal oor my. Die Heere is mal oor jou. Hy is verskriklik lief vir jou. En ek wil hy moet het glo. Wil jy vanmorgen, ek moet net vir jou bid. Sê Heere, dankie my oor het oopgegaan. Ek wil hierdie man en vrou wees wat u wil ek moet wees. Wil u by my gebed ingesluit wees, steek net hoog op jou hand. Laat hom uit wees sak. Hemelse Vader, dankie dat ons ontspanne in die teenwoordigheid kan wees. Dankie dat ons net die teenwoordigheid kan geniet. Ons geniet mekaar, maar ons geniet u. Het is vir my lekker, Here, om nie een gedwonge godsdienst te lei nie. Maar om in die morgen wakker te word en sê, Here, ek voel verskriklik lekker. En het is lekker om te weet, u is met my en u is binnen in my. En Here, ek bring hierdie dierbare mense, dis almal u mense, is nie hel verdiende sondaars nie, nie een van hulle nie, nie een van hulle verdiende hel nie. Hierdie is seuns en dogters van die koning, hulle verdien die hemel. Here, hierdie mense wat voor my staan, verdien die hemel. En ek kom nou na u toe en vra Here, dit wat nie verlede lê, help hulle om hulle rug nou daarop te draai. Al die mislukkings, al die ou verkeerde denkpatrone, al die verkeerde goed wat gesê is, en help elkeen van ons om opnuut ons hand in u hand te plaas, die toekoms binne te stap, en te weet iets met ons. Ek bid vir elkeen van hulle, help hulle, om hulle volle potentiaal te verwesenlik. Help hulle om uit te styg. Help hulle om helde te word in u naam. Help hulle om so te leef, dat hulle lewe eer aan u en u koninkryk bring elke dag. Ek bid vir hulle kinders, ek bid vir hulle familie. Ek vra dat van vandag af almal Christus in hulle sal raak sien. Dat nie een van hierdie mense ooit weer die Here sal gaan soek nie. Want hulle hom al lank al gelede gevind. Hy bly in hierdie tempel. En ek vra dat die beste en die mooiste van die hemel hulle deel sal wees. Ek vra dat hulle sal toegooi met die seën. Dat u seën hulle sal inwag op hulle lewenspad.
dat hulle ryk sal word, geestelik, ryk sal word financieel, ryk op elke gebied, dat hulle nooit sal hoef te leen nie, maar dat hulle sal kan uitdeel ooral waar hulle gaan. Want as jy God het, het jy alles. Ek seën hulle, ek seën hierdie gemeente, ek seën hierdie pastoorspaar, ek seën almal wat betrokke is by bediening in hierdie gemeente. Laat die beste en die mooiste hulle deel wees. Ek vra dit in Jesus naam met danksegging en almal sê amen en amen.